Iemand sê vir my, Henny, jy's daar so klomp reëls en regulasies. Nou mag ons nie eers oor negatiewe ervarings praat en daai tipe goed nie. En as ons dan nou 'n betere, 'n geseënde of 'n meer voorspoedige lewe wil hê nie. Luister gou-gou. Dit gaan nie oor reëls en regulasies nie. Daar's vaste lewensbeginsels. As jy nie wil verdrink nie, moet jy leer swem. As jy nie vinnig 'n groot ongeluk wil maak nie, moet jy leer kar bestuur. Daar's net beginsels wat jou net kan help om die lewe anders te ervaar. En dis hoekom ek verstaan dit. Alles, daar's positief en daar's negatief. Dood en lewe. En jy moet jou vereenselwig watse beginsels jy deel vir jou lewe maak en wat jy gaan ervaar. En dis hoekom ek sê, vergeet dan eers al die beginsels. Kies dan net vir een ding. En dit is om soveel as moontlik met opregtheid en dankbaarheid te stap. As jy wakker word, dankbaar te wees. Want onthou, as jy dankbaar is, gaan jy nie negatief wees nie. As jy dankbaar is, gaan jy nie ander try afbreek nie. Probeer dan net dit.